Ons kom nou aan. Ons gaan nou amper oor die wit om vir Losie rivier ry. En het dit nou net begin reën. Kom ons kyk hoe lyk hy. Jojo. Hy lyk bietjie voller as laas, hoor. Daai bruggie is nie oorstroom nie. Ons is die Klites. Oorspronklik van Pretoria, maar nou sommer van Suid-Afrika. Ons reis deur ons land en doen dit nou al vir 18 maande lank. In ons video's deel ons met julle ons avonture. So kom toer saam met ons. Dit gaan lekker wees. In die hartjie van Zululand is daar twee riviere. Die wit Umfolozi rivier en die swart Umfolozi rivier. En die twee riviere kry nie hulle name van iemand se velkleur af nie, maar eerder van die klippe en die sand waardeur hulle vloei. Ons het die naweek op die oewer van die Wit Umfolozi spandeer by Klipkloof. Huisie, daar is die dak. Daar is die klein. Hier is ons, op ons bekies. Maar die groot ding is, ons het een kamermaat. Wat is die groot, wat is fout? Wat is fout met hom? Die rivier was baie lekker vol geweest, maar ons kon daarom by die meeste van die vriendelike routes uitkom. Vir die rotsklim entousias is hier meer as 100 routes om te klim. En dit is waarmee ons onsself besig gehou het. Rotsklimroutes kan gekry word op die Bergklub se webtuiste. So hier by Klipkloof of soos die kompas van my buite. Maar as jylle wil kom, moet ons wat so saambring, hoor. Ja, Jesus. Nie. Wat jy nodig het, voete panne. Behalwe vars water. Mense pikke, jy moet water drink. Ja. So hier is die ablisieblokke. Ja. Hier is die toilette. Lekker wegkry plek vir 'n slang. Ha ha ha. So dit was ons naweek by Klipkloof. Ek is nou al so sterk van al die klimry, ek kan 'n bakkie optel.